Goeiemôre, dit is vandag Dinsdag die 18de Oktober. Die jaar loop teen 'n geweldige spoed uit. Wel is my voorreg om bietjie weer met jou te praat en regtig, dit is 'n voorreg vir my. Ek besef elke dag al hoe meer dat om met jou te praat is 'n bediening en is 'n baie groot verantwoordelikheid. Daar's baie mense wat na my luister. Ek weet nie eens wie luister na my nie. Dit maak ook nie saak nie. Ek moet die woord saai. Die saaier saai die woord. Dit het niks my te waai nie. En dis regtig 'n voorreg om in jou lewe in te saai. Jonk, groot, oud, lang, maar vet, maak nie saak nie. Die Here het jou lief en dis die boodskap wat ek vir jou wil bring. Vanmôre lees ek iets wat nogal, jy weet, my hart gryp en ek lees dit net en ek voel net ek wil dit met jou deel vanmôre. As daar ooit iets in my lewe is wat ek altyd sal wil onthou word, moet dit wees Jesus Christus. Hy is die weg, hy is die waarheid, hy is die lewe. Al het jy alles in jou lewe verkeerd gedoen, al het jy alles gemis in jou lewe, jy moet nie Jesus mis nie. Hy sit met sleutels en hy het die sleutel vir jou vir die ewige lewe, vir jou, vir jou vrou, vir jou kind, vir almal. En dis vir my waar die hele Bybel gaan. Hy is die middelpunt van alles. En dan lees ek oor wat het met hom gebeur. Hy is die boodskapper van God. Hy kom aarde toe om die wêreld te red. En dan sê hy dat almal wat hom aanneem, het hy mag gegee om kinders van God genoem te word. En dan uiteindelik kom hy by daai plek. Hy kom by daai plek waar sy eie mense, die Jode, hom absoluut vernietig. Man, ek dink nie ons het 'n idee wat gebeur het nie, maar kom ek lees vir jou. En hier in Matteus 27 lees ek. En die hele volk antwoord en sê, laat sy bloed oor ons en ons kinders kom. Kan jy glo hoe stupid is hulle? Kan jy glo hoe dwaas is hulle? Sy bloed gaan oor ons kom. Hulle vervloek eintlik hulle self. Is baie interessant dat van daai dag af, onthou hulle dit gespreek, ne? Hulle dit gewens, hulle het hom verwens en gesê dat sy bloed oor ons kom. Is dit nie interessant dat die Jode het maar swaar gehad nie? Is dit nie, jy weet, die al die Joodse kampe en goed wat hulle deur is, hulle daai vloek oor hulle geroep en oor hulle kinders. En dan op die einde ook, jy weet, ek is jammer om te sê, dis die bietjie wat die Bybel leer, is dat Jesus is die paspoort. As jy hom vervloek, gaan jy die ewige lewe in nie. Hulle wag nog vir hulle Jesus. En is hartseer om te dink dat hulle sê hierdie woorde, vers 28, en toe laat hy hulle na Barabbas los, en Jesus het hy laat geesel en hom oorgelewer om gekruisig te word. Daarop neem die soldate hom na die goewerneur, en saam met hom na die goewerneur se paradys, en bring hulle hele leerafdeling teen hom by mekaar. Toe trek hulle sy klere uit, en werp 'n rooi mantel om hom. 'N rooi mantel. Hey, ons moet hierdie goed onthou, vir al ons kinders, nadat hulle hom so geslaan het, hulle praat van 39 houe op sy rug, deur hierdie groot Romeinse soldate, en dan, hulle vleg toe 'n kroon van dorings en sit dit op sy kop. Wat 'n bespotting, 'n kroon van dorings. O, jy is die koning van die Jode. En hulle sit dit op sy kop en 'n riet aan sy regterhand. En hulle val op hulle knieë voor hom neer en bespot hom en sê, kom, wees gegroet, koning van die Jode. Wow, dis verskriklik. En dan sê hulle, en hulle spieg op hom, en hulle neem die riet en slaan op sy hoof. En nadat hulle hom bespot het, trek hulle hom die mantel uit en trek hom sy klere aan en lei hom weg om gekruisig te word. En dan staan 'n bietjie verder dat hom gedwing om sy kruis te dra. Dis nie 'n kwart van wat regtig gebeur het nie. Daar's baie meer goed wat gebeur het. Van wie praat ons? My Jesus. My en jou se verlosser. Die naam van Jesus beteken, as jy die naam van Jesus aanroep, is jy gered, my vriend. Die een wat sy lewe gegee het vir my en vir jou, doen al hierdie dinge. Hy word die lam van God. Hy word geslag. Net vir een rede, my en vir jou. Afgryslik, maar tog is ek so dankbaar vir môre. Dankie Jesus. Hy het nie opgehou nie. Hulle het 'n kroon op die kop gesit. Hulle het die daar gesit vermink. Hy was absoluut vermink. Hy was stikkend. Maar hy het dit gedoen in opdrag van die Vader, want sê, so lief het ek hierdie wêreld gehad, dat elkeen wat aan daai Jesus glo, die ewige lewe sal hê. Is groot, is te groot vir my verstand. Ek kan nie hierdie goed uitwerk nie. Maar ek deel dit met jou, dit kom uit my hart uit. Daarom wil ek maar net vir jou sê, die hele Bybel gaan vir my oor Jesus. Hy is die middelpunt van alles. He's the way, he's the truth, he's the life, he's everything. My vriend, jy kan alles in jou lewe verkeerd doen. Vat net Jesus saam met jou, veral in hierdie tyd. As jy hom het,
net hierdie lewe. Ek is so bly dat in hierdie tyd wat dit so moeilik gaan, is daar so baie mense wat sê, dis al wat ek het, dis al wat ek het, dis al wat ek eintlik vir jou kan gee. Ek kan nie vir jou mooi stories gee en gedigte voorlees en dinge probeer opmaak nie. Ek kan maar net vir jou sê, Jesus is jou antwoord. Miskien is jy gebroken vandag. Roep die naam van Jesus aan. Nou die dag toe ek daar langs my bed sit en ek kan nie opstaan nie. Ek het so seer in my lyf. Ek het die naam van Jesus aangeroep in hele gebede. En Jesus het my gebed gehoor. Daarom kan ek het vandag vir jou gee. Jesus is jou antwoord. Kom ek bid vir jou. Here, dankie Jesus. Jesus Christus, die Seun van God, het die alles gedoen het vir my. Vir my, Here. Vir my sondaar. Dankie, Here. Dat jy dit vir my gedoen het. En vir 'n boeta en 'n sissie en 'n kind en 'n boetie en 'n sissie en 'n oupa en 'n ouma. Dankie. Dankie dat jy nie weggestap het nie. Jy het dit gedoen, jy het deurgedruk. Jy het letterlik gesterf en jy's in die hel in en jy's in die doodryk en jy die sleutels gaan haal om daai sleutels vir my te kom gee sodat ek die ewige lewe kan hê. Wow. Dankie Jesus. Ek loof en prys die naam. Amen. Mag jy vandag Jesus bewus wees, Christus bewus wees en weet dat hy jou ontsettend lief het. Ontsettend. Daar is nie woorde wat Jesus se liefde kan beskryf nie. Al wat ek en jy moet sê, Here, ek ontvang dit in die genade. Onthou, jou beste lê voor en geniet hierdie dag.